Hallo julle en welkom by Edu Island se Rookie Teacher Reeks. Ek is Nadine en in hierdie video gaan ek jou wys hoe om nie soos 'n eerstejaar onderwyser te lyk nie. Hierdie is episode 17. As jy die voriges gemis het, gaan kyk dit gou. In hierdie episode gaan ek jou meer vertel hoe om ongeskikte kinders te hanteer. Jy kan streng wees sonder om ongeskik te wees. Die fout wat die meeste onderwysers maak, is hulle vat alles persoonlik wat die kinders sê en dan verloor hulle heeltemal beheer. Gebruik die volgende. Sê vir hulle, "Ons praat na klas, nou werk ons." As dit aanhou, "Dit was 'n waarskuwing. Volgende stap, gaan jy volgens die skool se beleid." Moenie sarkasme gebruik nie, dit maak dit net erger. Na klas, vra jy vir die leerder wat gaan aan en jy stel duidelike grense. En as dit ernstig is, skryf dit neer om jouself te beskerm. Vinnige reminders: hou jou stem laag. Hoe rustiger jy is, hoe meer beheer het jy. Comment "rude" hieronder en ek gee vir jou drie scripts van real scenario's. Save hierdie video, want jy gaan dit definitief nodig hê. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie prakties nie, ons bemeester dit.